Goeiemôre julle en baie welkom by vandag se tekkiesdiens. Ek hoop julle het 'n baie goeie paasnaweek gehad. Ek hoop julle het daarom nie te veel van daai paaseiers geëet nie en dat julle mage seer geraak het nie. Maar ek hoop regtig vir julle as gesin en families was dit 'n goeie tyd gewees of julle nou weg was. En gelukkig was om by die see te kon gewees het vir daai paar dae. Ons is bly julle is veilig terug en ons is bly julle het vanoggend ook saam met ons ingeskakel by hierdie tekkiesdiens. Daar's 'n paar afkondigings wat ek vir ons net wil uitlig. Die eerste ene is dat ons by ons uitreik het ons 'n leë koskas op hierdie stadium. So ons wil vra dat julle vir wie dit moontlik is om dalk te kan help met kruideniersware vir ons koskas. Julle is welkom om dit gedurende kantoorure ook na die kerk toe te bring. En dan het ons ook weer van die sopmengsels nodig. Wat ons in 'n sakkie sit of jy kan dit in 'n soos 'n koffiebottel sit of so iets. Wat ons ook net kan help om vir mense te kan gee wat dan ook niks het om te eet nie. Dit gee ons dan ook saam met van die ander kospakkies uit. So daai sopmengsels help vir ons verskriklik baie wanneer ons dit vir mense kan gee wat vir iets kom vraai by die kerk. Dankie dat julle ons ook daarmee sal kan help. Dan wil ons vir julle net weer eens herinner aan ons golfdag wat die 29ste Mei is. Ek weet dis nog 'n rukkie van nou af, maar ons wil solank vra as daar mense is wat vir ons kan help dalk moontlik met borge of met pryse of wat van die gate wil borg of so, is julle meer as welkom om dan ook vir Elna van der Walt te skakel. Haar inligting is ook op die website en julle sal dit daarse ook kan kry. En dan wil ons miskien is daar dalk van die ouers wat ook tieners het wat vanoggend kyk. Volgende Saterdag die 17de April het ons 'n groot #imagine local event hierso by Bloemfontein. Hulle sal onthou in die verlede was dit groot kampe wat nasionaal op 4 verskillende plekke in die land gehou was. Maar nou kan ons nie 2,000 of 3,000 mense by mekaar wees op een terrein nie. So ons het 90 verskillende dorpe en plekke wat as local hosts geregistreer het vir daai Saterdag die 17de April wat landswyd dieselfde program ook en dieselfde boodskap vir die tieners daai Saterdag gaan gee. So ons nooi julle uit, al die tieners van graad 7 tot en met graad 12 om dan ook volgende Saterdag die 17de April hier by ons by die kerk te kan wees. Dit begin 5:00 die middag tot 8:00 die aand. Ons het al baie van die bemarking ook op social media gedoen en op WhatsApp deurgestuur. Jy is welkom ook om vriende te nooi om saam daai aand te geniet. Dan wat ons gelukwensings betref, ons het 'n klomp verjaarsdae vanoggend of eintlik hierdie week gehad, so wat ek vanoggend gaan noem. FP de Villiers is 'n volle 3 jaar oud hierdie week. Tinus Neser 5 jaar oud. Christy Lee Kloete 11 en Matthew Pollock het 12 geword hierdie week. Baie baie geluk aan elkeen van julle. Hoop julle het baie baie lekker verjaar en het dan so 'n bietjie iets van die paaseiers wat oorgebly het laas naweek kon jy saam met jou verjaarsdag daarom geniet. En wat ons doop vanoggend betref, wil ons baie geluk sê aan Michael Jacobs se ouers, Stefan en Francis. Michael word ook vanoggend gedoop. Baie baie geluk aan julle en baie seën ook met hierdie verantwoordelikheid wat julle ook as ouers het. Dan wat ons gebedslys betref, wil ons vra dat julle steeds in gebed sal intree vir Shirley wat by ons by die kantoor werk. Sy het verlede week het sy 'n operasie gehad waar sy ook 'n stent ingesit het en ons is dankbaar dat dit goed gegaan het, maar kom ons bid vir haar herstel ook vorentoe. Dan Nico Jefer, dis een van ons tieners se ouers. Dit gaan nie ook baie goed met hom op hierdie stadium nie. Hy herstel ook na 'n dubbele hartomleiding. So kom ons bid asseblief vir Nico ook. Andrei Konradi is van ons laerskool ouers. Met Andrei gaan dit ook nie tans goed nie. Hy ontvang ook chemo. So kom ons bid asseblief ook vir Andrei in hierdie verband. Ons sê vir julle baie dankie dat julle vanoggend saam ingeskakel het. Kom ons sluit die oë en dan kom ons bid saam. Here, baie baie dankie. Dankie dat U vir ons goed is. Dankie Here dat ons terug kan kyk op 'n week waar U genade en U liefde en omgee elke dag kon ons dit beleef en kon ons dit voel.
Here, dankie dat ons ook vanoggend as u kinders, as gesinne ook by mekaar kan wees. Here, en dat ons saam hierdie erediens ook kan geniet. En Here, dankie dat ons weet u wil vanoggend elkeen van ons ook om aanraak deur die woord wat ons gaan lees, Here, deur die stories wat ons gaan vertel en deur die musiek wat ons ook saam gaan sing. Ons loof en prys u omdat u vir ons goed is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek groet jou vanoggend in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons gaan nou 'n paar lofliedere saam sing, so julle is welkom om op te staan of net te sit daar waar jy is, dan loof en prys ons die Here. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I love to praise the Lord. I jump and dance with all my might. Though I look funny, that's alright. I love to praise the Lord. I'll do anything just for my God, 'cause he's done everything for me. It doesn't matter. Turn around, I love to praise the Lord. I jump and dance with all my might. Though I look funny, that's alright. I love to praise the Lord. Al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al dreig my vrese, my diepste vreugde hier, al vergaan die wêreld, die hele skepping rondom my, sal u Heer my toevlug bly, want u alleen, want u alleen het ek lief. Beskerming, U is nog altyd God, U is nog altyd in beheer, U was nog altyd hier, U was nog altyd my beskerming, U is nog altyd God, U is nog altyd in beheer, U was nog altyd hier, U was nog altyd my beskerming, U is nog altyd. No more alcohol.
nou geleentheid om die Here ook te dien met jou dankoffers. Nou het ek genoeg geld om te gaan fliek. Ek het R50 nodig gehad en ek het verskriklik hard gewerk om al die geldjies by mekaar te maak. Ek het gras gesny en ek het die blare gehark en ek moes skorrelgoed was en alles, maar nou het ek genoeg geld om te gaan fliek. Ek kan nie meer wag dat Blinkie gaan saam met my gaan fliek nie. Ek wonder, sy moet seker enige oomblikie wees. Hallo! Hi! Hallo Sokkie! Sokkie! Hallo Blinkie! Is jy reg om Tom en Jerry te gaan kyk by die movies? Ja, maar wag so bietjie Sakkie, ons kan nie nou dadelik gaan nie. My ma wag buite in die kar. Hier is jou kaartjie, vat hom. Hierso. Dankie. Dankie Blinkie. Sy het sommer klaar vir ons gaan koop. Sy was bang dat al die kaartjies gaan uitverkoop is oor die eerste aand is wat dit wys. Oh, ek is so opgewonde, maar hoor hierso, jy skuld my dan nou R50, hoor? Ag, dis geen probleem nie. Ek het mos nou net vir hierdie maatjies vertel hoe hard ek gewerk het om my R50 by mekaar te kry. Kom, ek gaan gou-gou dit vir jou hierso tel en seker maak. Maar ek is seker daar is R50 en dan moet 10 van hierdie R5 muntstukke wees. Kom ek tel gou-gou. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Ek het vanoggend nog 10 gehad. Iets is fout. Wag, Sakkie. Gee vir my 'n konsie dat ek het tel. Maat, kan jy hulle my asseblief help? Miskien het hy nie mooi getel nie. Dalk is daar regtig 10, man. Kom ons kyk gou. 1 2 3 4 5 Hoekom tel jy so stadig? 7 8 2 jy gaan met die mekaar maak. 8 9 hier is regtig net 9 muntstukke hier, Sakkie. Ag nee. Nou kan ek nie meer Tom en Jerry gaan kyk nie. Ek het so hard gewerk om hierdie geldjies by mekaar te kry. Ek het tot sere op my hande van al die hark en die grasnyer het my neus laat loop en alles met al die gras. Ai, en nou kan ek nie meer. Ag nee. Toe maar wag nou Sakkie, wag nou, moenie nie huil nie, wag. Dalk het hy regtig net verlore geraak. Dalk het hy net geval en ergensheen gerol. Maatjies, sal julle 'n bietjie daar by die huis kyk. Dalk het hy onder die bank ingerol of dalk lê onder 'n kussing. Ons gaan hier agter in die poppenkas ook sommer kyk of lê hy nie ergens nie. Ag, help ons gou asseblief. Kom. Kry jy dit, Blinkie? Daar. Kry jy dit, Blinkie? Dis 'n mooi serpie, die. Wow. Ag nee, dis nie tussen nie. Is nie tussen die klere nie. Nog van jou partytjies te goed, jong. Kies, daai partytjie was lekker. Kyk hoe mooi. Kyk hoe lyk ek met hierdie hoed. O, la la. La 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 la. Blinkie, jy moet fokus. Jy moet die R5 soek, nie hoedens nie. Soek daai R5. O, God. O, God. Ek kry dit nie. Daar's 'n plakkie. Wat is hier nog? Ag nee man, dis op die tussen die pingpong.
tussen die ballen nie, nie man, ons nie tussen die balletjies, jy moet konsentreer, ons soek hy R5, ach nee, maats, ek sien gaan, het nêrens nie, ek is seker, dit moet iewers daar in julle kamer wees, Sakkie, ach nee, maat, kan julle ons nie help om het te soek nie, dit moet mos die nêrens wees, Help ons gou asseblief, maatjies. Soek gou gou daai R5. Dalk is dit in jou kamer. Kyk gou gou. Dit is nie hier nie. Ek sien dit nie. Maatjies. Jippie! Ek is seker een van die maatjies het nou hierdie R5 wat verlore is opgetel. Ag maatjies, sal jy dit asseblief vir my hier voorkom? Kom vasplak. Och, dankie, jy is die beste. Oh, wow, dit is die beste. Nou, uiteindelik kan ons gaan movies kyk. Tom en Jerry, jippie. Ach, Tina, kom, jy bied nou op het dood. Kom, mama, wacht in die kar. Ja, kom ons gaan, tata. Nou, ek wonder wie van julle kan raai, wat is hierdie? Ja, dit lyk soos 'n krat of 'n ding. Maar gewoonlik is daar een by die skool, of gewoonlik as jy op 'n kamp gaan, of op 'n sporttoer, of so iets gegaan het, dan is daar altyd so 'n boks. Ons noem dit die verlore goedere boks. So as jy ietsie verloor het, of jy tel ietsie op, en jy weet nie wie se dit is nie, dan gaan dit altyd na daai boks toe, en dan kan jy, as jy iets verloor het, kan jy gaan soek, en gaan kyk, of het nou in daai verlore goedere boks is. Nou, ek is seker, baie van julle het al ietsiekie verloor, en dan het jy miskien al gaan soek in die boks, en kom ons kyk bykie vir oggend, wat het ons in hierdie boks, gewoonlik is die goed wat julle nogal verloor, hier soos 'n koeldrankbottel, wat baie keer daar so opeindig, hier soos sommer net 'n random plakkie, en gewoonlik is dit net een van hulle, of iets wat baie keer verloor gaan, is 'n kosblik, en as daar nie 'n naam op is nie, dan weet mense nie wie se kosblik het is nie, of partykeer is daar 'n trui of 'n ding, wat in daai boks beland, en as gewoonlik balle, wat ook daar so in is, of 'n hoed, of weird kouse, nie, hoe verloor iemand net een kous, maar dit beland ook partykeer daar so, of 'n serpie, as jy dalk 'n serp in die winter gedra het, dan beland dit dalk daar so ook in die goedere boks, verlore goedere boks. Maar ek is seker, almal van ons het al iets verloor. En ek wil gou vir jou vra, wat is die jou mees kosbare ding, jou dierste ding, die ding waarvoor jy die liefste is, wat jy al verloor het? Ek wil jy moet gou dink, gesels gou met mekaar daar so, om die tafel, of daar waar jy sit en kyk, wat is die ding, wat vir jou, waar jy baie hartseer was, toe jy dit verloor het, gesels gou met mekaar daar oor, ek is seker, mama en papa, het ook al 'n kosbare ding verloor, nee? Ek dink sommer net aan my vrou, sy verloor gereeld haar trouring, en ek het nogal duur betaal vir daai ding, en dan lê die ding rond, en dan sit 'n gesoektog, waar is die ring, en so aan, ek is seker, miskien van die pa's het al, miskien van hulle ringe ook al verloor, of karsleutels, nee, of 'n selfoon, is goed is wat ons gereeld soek, en jy het miskien dalk 'n baie spesiale speelding, 'n pop, of 'n spesiale karretjie, of 'n spesiale ander type speelding wat jy gebruik, en waarvoor jy baie lief is, wat jy ook al verloor het. In hierdie storie wat ons gelees het, wat ons nou gehoor het van die poppenkas, was daar een muntstuk wat Sakkie verloor het, en omdat hy die muntstuk verloor het, kon hy nie gaan fliek nie, en toe was hy sommer hartseer en hy het gehuil daaroor, maar daar so 'n storie in die Bybel ook, wat ek vanoggend vir ons wil lees. Ons lees dit in Lukas 15 van vers 8 tot en met vers 10, en die storie gaan oor die verlore muntstuk. Kom ons lees dit saam. Of watter vrou wat 10 silwer muntstukke het en een raak weg, steek nie 'n lamp op en vee die huis uit en soek sorgvuldig totdat sy dit kry nie. En as sy dit kry, roep sy al haar vriendinne en buurvroue by mekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het my geld weer, wat weggeraak het, het ek weer gekry. En dan sê Jesus, ek sê vir julle, net so is daar blydskap onder die engele van God, oor een sondaar wat hom bekeer het.
Nou weet julle wat, in Lukas 15 is daar 3 sulke stories van iets wat verlore raak en wat weer gevind word. Die eerste story is die story van die verlore skaap, né? Daar was 100 skape, een het weggeraak en toe het die skaapwagter gegaan en het die 99 ander skape gelos en hy het hierdie een skaap wat weggeraak het, het hy gaan soek. En dan lees ons hierdie story van die 10 muntstukke en die een muntstuk wat verlore raak en dan weer gevind word en dan is het groot blydskap. En dan eindig Lukas 15 met die derde story van die verlore seun. Julle onthou die verlore seun wat weggeloop het en die verlore seun wat in die varkhok beland het en die pele van die varke wou geëet het. En toe uiteindelik huis toe gegaan het en toe was sy pa so bly dat hulle ook 'n fees gevier het en al die mense genooi het om bly te wees omdat die seun wat weg is weer terug is. Nou maats, baie keer voel ons ook asof ons in hierdie verlore boks eintlik beland het. Baie keer voel het vir ons dat mense nie vir ons omgee nie, nê? Baie keer voel het vir ons dat maatjies nie meer met my wil speel nie en dat ek nie meer belangrik genoeg is nie. Baie keer dan dink ons, as mama en papa beklei het, dan dink ons baie keer, dalk is hulle kwaad vir my, dalk is ek die rede hoekom hulle so beklei. En dan voel het vir ons asof ons mense gee nie meer vir ons om nie. Ek wonder wie van julle het ook al weggeloop. Ek wonder wie van julle het ook al weggekruip wanneer jy voel maar mense gee nie meer vir my om nie of mense is nie meer vir my lief nie. Dan vanoggend moet jy hierdie story hoor. Jesus vertel hierdie story van die verlore muntstukke. Vertel hy vir 'n klomp fariseërs, julle onthou wie die fariseërs is, daai mense wat gedink het hulle is belangrik en niemand anders is belangriker as hulle nie. Jesus vertel hierdie story vir hulle om te sê, maar almal is vir God belangrik. God gee vir elke persoon baie om en hy is baie lief vir elke liewe ene. Hy is so lief dat hy 99 skape gaan los om die een skaap te soek. Hy is so lief dat hy die hele kamer sal omkeer om die een muntstuk te soek. En weet jy wat? God het jou so baie lief, soos wat ons nou die naweek Paasfees gevier het, dat hy sy seun, Jesus Christus, aan die kruis laat sterf het, omdat hy vir jou lief is. Weet julle wat? Vir God is ons baie belangrik. En ons kan nie eintlik vir God wegkruip nie, né? Ons kan nie wegloop van hom af nie, want hy gaan ons altyd en altyd gaan hy ons weer vind. So miskien as jy weer hartseer voel, of as jy wonder of daar iemand is wat vir my omgee, onthou hierdie story van die verlore muntstuk. Hy gee vir ons so baie om, dat hy jou sal soek, tot hy jou sal kry. Ons is na sy beeld geskape, sê die Bybel. Dit beteken dat ons eintlik sy heel beste skepping is wat hy ooit gemaak het. Het julle geweet, hy het 9 maande van sy tyd het hy gebruik om my en jou in mama se maag te vorm. Maar meer as dit, selfs vandag nog is hy besig om ons te vorm en is hy besig om aan ons te skaaf en is hy besig om sy liefde vir ons te gee en ons uit sy liefde in ons lewens uit te stort sodat ons net meer en meer en meer soos hy kan wees. Jy moet vanoggend weet dat Jesus is baie lief vir jou. Hy is so lief vir jou dat hy hartseer is wanneer jy wil wegloop. Dat hy hartseer is wanneer jy voel, maar niemand gee meer vir my om nie. Dan wil hy vanoggend vir jou kom sê, ek gee vir jou verskriklik baie om. En weet julle wat, maats? Net soos wat Jesus vir ons omgee en vir ons lief is, so moet ons vir mekaar ook lief wees en vir mekaar ook omgee. En dit beteken dat ons vir ons maatjies, wat partykie nie so mooi met ons praat, of so mooi met ons werk, of partykie lelik met ons is, dat ons vir hulle ook moet omgee. En ons moet hulle ook vergewe, net soos wat Jesus
ons ook vergewe. Kom ons bid saam. Jesus, baie, baie dankie dat U vir ons allemaal lief is. Dankie dat U vir ons so lief is, dat U alles sal doen om ons te vind, wanneer ons wegloop, of wanneer ons verlore raak, of wanneer het vir ons voel, asof niemand meer omgee nie. Dankie dat ons vanoggend U liefde kan vat, dankie dat ons het vanoggend ook kan gaan uitdeel, en in hierdie week wat kom, vir ons maatjies en die mense wat saam met ons werk by die werk of saam met ons in die klas is by die skool, dat ons daai liefde vir hulle ook sal wys. Dankie dat U vir ons aan die kruis gesterf het, wat ons ook hierdie naweek met Paasnaweek kon vier. Ons wil vanoggend vir U sê, ons het U ook baie lief. Dit sê ons net in Jesus se naam. Amen. Julle moet 'n lekker Sondag verder hê en ons sien julle weer volgende week.